Bekleding is belewing. Nou laas week het ek nogal baie klem gelê op die feit dat ons, en julle sal onthou, die hele woord het gegaan oor die wonder van die feit, die 3-in-1 wonder, die wonder van die feit dat God Vader, Seun en Gees is, tog een God is, en dat ek en jy is liggaam, siel en gees, en ons het vir mekaar ook gesê dat ons is na God se beeld geskaap, en ek dink 'n groot deel van die feit dat ons na God se beeld geskaap is, het te doen met die feit dat God 3 afsonderlike persone is, tog een God, en ons bestaan uit liggaam, siel en gees, maar tog een persoon. Dink deel van die hele kwessie van na God se beeld geskape pas daarin, buiten ook die feit dat God gees is, en ons ook hoofsaaklik gees is. Want dit is hoe ons lewe. As jy dit nie het, kan jy nie lewe nie. Ons weet dat God het die mens gemaak en lewensasem ingeblaas. Die gees is jou lewe. En ons het ook gesien dat met die sondeval het iets gebeur met die mens. Hierdie geeskonneksie. Hy het gesê, as hulle eet van die boom van kennis van goed en kwaad, sal hulle sterf, né? En ons weet, as gevolg daarvan, was daar 'n konneksie breek gewees. Buiten die feit dat die fisiese dood toe ook begin het, né? Maar dit is hoekom wedergeboorte nodig is, sodat daai konneksie herstel kan word. En sodat ek en jy weer iets kan beleef van, ons is aan God gekoppel, ons is vas aan hom. Ons weet die Bybel sê, ons is 'n tempel van die Heilige Gees, né? So iets van die Godheid en iets van die mensheid wat saamwerk, dit is deel van daai 3-in-1 wonder wat ons kan beleef. Ons het ook vir mekaar gesê, as ek besef, ek is liggaam, siel en gees, dan gaan ek nie iets doen, en God het my gemaak, dan gaan ek nie iets doen om my liggaam skade te doen. Want hierdie liggaam is mos 'n tempel van die Heilige Gees. En Korintiërs sê, as jy die tempel skaaf vir God skade doen, sal hy jou skade doen, hè? Ek sal nie met my liggaam iets gaan doen wat ek nie moet doen nie, en ek sal myself eerder oppas en versorg. Maar ek is ook siel, so ek gaan my ophou met goed wat my sielste mensie kan vernietig. Ek maak seker dit wat ek kyk, dit wat ek luister, dit moet opbouende goed wees, né? En ek besef nou ek is 'n gees ook. So dit bring my op 'n punt waar ek vir God wil leef en sy woord lees en ek wil. Maar nou gaan ons 'n bietjie verder. Nou begin ek ander mense ook sien, nie net as lywe wat hier sit nie. Maar elkeen wat hier sit, het ook 'n siel. So ek gaan nie iets vir jou sê of iets aan jou doen om jou in jou siel seer te maak. Die goed wat ons baie keer sê vir mekaar ensovoorts, en wat jy hoor mense van jou sê. Ek gaan nie dit doen nie, want jy's 'n siel ook. Ek besef, jy is ook nou 'n gees. So ek gaan eerder jou probeer bedien, en ek gaan eerder vir jou bid, nee. Nou as ons so na mekaar begin kyk, dit is die wonder van hierdie 3-in-1 wonder. Dit maak dat mens jouself anders sien, en ek gaan dit vir jou gooi daai, laasweek het ek vir jou dit opgesom in daai 3 punte, né? Dit is nou deel van laasweek, want ek wil net hê jy moet op dieselfde bladsy bly, want ons gaan aan daarmee, né? Dit gee die feit as jy hierdie goed verstaan, dan gee dit jou insig in hoe God ons geskaap het. Jy verstaan dit bietjie beter. Gaan 'n mens dit heeltemal verstaan? Nee. Die sielkunde spook vandag nog om regtig agter te kom. Die siel en die gees, die hele dimensie daarvan, en nou kom wedergeboorte ook in, en dan jy nog allerlei sieninge oor die goed. Daar's baie sieninge daar. Daar's baie sieninge ook vandag oor waar kom die siel van die mens regtig vandaan. Maar dit is as mense begin, jy kan dit heeltemal begryp nie, né? Maar jy verstaan dit ten minste beter. Die tweede plek het ek gesê, dit help ons om geestelik volwasse te word. Nee, kom ons wees nou weer. As ek nou weet, ek is aan God gekoppel, my liggaam, siel en gees is aan hom gekoppel. Ek
ons opereer as 'n eenheid. Hy is die hoof en ek is die liggaam, ons is deel van sy liggaam. As ek dit nou weet, dan help dit my om ander keuses te maak. Dit help my om geestelike groei. En in derde, dit lei tot 'n gebalanseerde en gesonde Christelike lewe. Jy weet, kom ek sê so, baie van jou dwaalleringe wat vandag verkondig word, sal partykeer fokus net op een aspek. Ja, die oomblik as mense begin, as ons praat van bedieningsterme en hulle fokus net op die Heilige Gees, gaan daar 'n probleem kom, ergens gaan daar 'n probleem kom. Of mense fokus dalk net op Jesus, ergens gaan daar 'n probleem kom. Jy sien, want dit is nie net die Gees nie, dis ook nie net Jesus nie, dis Vader, Seun en Gees. 'n gebalanseerde denke rondom die drie eenheid sal jou ook help dat jy nooit sal dwaal nie. Net so gebalanseerde siening oor wie ek is, wie jy is, liggaam, siel en gees. As ek net fokus op die liggaam en my voorkoms en mense spandeer duisende rande aan hulle voorkoms en klere en alles, dan lees hy nog 'n Bybel wat hy gekry het toe hy ingewy is of gedoop is wat sy ouma vir hom gegee het. Geen belegging in sy geestelike lewe. En vir baie ouens is die sielste mens hoe ek voel. Ek voel so en ek voel so. Jy word gelei deur jou gevoel. Net jou gevoel. Ag, ek is die lus. Ag, ek voel. Weet jy wat? Jou lus en voel. Dis ook belangrik. Maar as jy dit gebalanseerd begin sien tussen jy's 'n gees ook, jy's 'n liggaam ook, dan begin jy agterkom maar jou gevoel is nie so belangrik nie, hoor. Dis maar nie deel van die hele pakkie. So 'n gebalanseerde Christelike lewe waarin gees, siel en liggaam in harmonie onder Christus se heerskappy is. Onthou Efesiërs 1 sê hy is die hoof, ons is sy liggaam. Nou as mens nou oor hierdie goed begin dink, en jy begin so 'n bietjie so deur die dag en so deur die week, en ek hoop jy het gedoen wat ek gesê het om daai skrifgedeeltes miskien bietjie te gaan lees en so 'n bietjie 'n dieper studie te maak oor die liggaam, siel en gees en Vader, Seun en Gees. Ek hoop jy het dit gedoen. Maar as mens, hoe meer mens met die goed te doen het, hoe wonderliker word dit in jou lewe. Hoe kragtiger word. Want dit wat jy dink, dit is jy. Dit wat jy dink, sak in tot in jou onderbewuste en dit word jy. Soos wat jy dink, so sal jy. Dis hoekom die Bybel ook sê jou denke moet vernuwe. So daai hele dimensie van jou innerlike mens wees. Kom ons noem vandag sommer in kort jou siel en jou gees is jou innerlike mens wees. Ek meen jou siel en die koppeling tussen jou siel en jou gees is eintlik half jou gewete en jou gesindheid wat uit dit uitkom, want as jy 'n positiewe gesindheid het en jy sif so 'n bietjie wat jy dink en sê en hierdie goed het alles 'n invloed en dit sak af hier tot in jou onderbewuste en dit word jou karakter, dit word jou menswees. As mense 'n bietjie gaan kyk na die goed, dan kan dit 'n verskriklike groot verskil maak in 'n ou se lewe. So as ek nou vir jou sê, die hele kwessie van hierdie bekleding is belewing. Daar sê ek dit ook. Bekleding is belewing, nee. Dan verstaan jy ook ietsie van Psalm 139, waar die psalmdigter op 'n punt kom waar hy sê, hoe wonderlik is hy op mekaar gesit. Hoe wonderlik het God ons gemaak. Weet jy wat net, as jy net kyk na die menslike liggaam, en hoe alles funksioneer, en jy gaan na die woord en jy sien die gees, en die woord en al hierdie goed by mekaar kom, en jy hierdie nuwe mens word. Dit is iets wat absoluut die grootste verskil maak. Daai koppeling met die Godheid na sy beeld, daai koneksie wat jy altyd kan beleef.
ek meen, mense wat wedergeboorte beleef, daai nuwe insig, daai nuwe lewe. Ek weet nie, as jy miskien dalk kan onthou die dag toe jy tot bekering gekom het en die Here begin dien het, dan die lewe het sommer vir jou anders gelyk. Iemand het eendag van sê, pastoor, ek kan dit nie verstaan nie. Maar mense lyk nou vir my skielik so mooi. Hulle lyk so mooi. Dis net asof alles lyk anders. En hierdie goed is realiteite, en dit is die goed wat ek en jy, miskien stap jy nou op die pad langs, miskien het jy ons 'n bietjie vergeet hoe dit is om so te voel. Maar dink bietjie terug aan die dag toe jy die Here begin dien. Daar's baie keer gebeur daar goed in jou se lewe, en daar staan in jou lewe wat jy nader aan die Here is as ander tye, nê? Nou daai tyd toe jy so naby was, hoe dinge gelyk, en ek hoop dinge lyk vir jou nou beter. As dit nie is nie, wil ek vir jou vra, keer weer terug daarop, nê? So daai hele belewenis wat ons, daai nuwe koneksie wat ons het, met die Here maak dit dinge so spesiaal. Daai nuwe bewustheid. Die hele kwessie van, dit is eintlik 'n gebeure in die gees wat deur die siel ervaar word. Waar ons vrede weer met God kan hê en sonder vrees kan leef. Kan ek dit vir jou weer lees? Dis 'n stelling wat ek wil maak. Dis 'n gebeure in die gees, jou wedergeboorte. Dis 'n gebeure in die gees wat deur die siel ervaar word. Dis hoekom 'n mens bly is. Jy's vergewe, jy's vry, nê? Waar ons weer vrede met hom het en sonder vrees kan leef. Een van die grootste krisisse wat mense vandag het, is hulle het nie vrede met God nie. En hulle het nie sekerheid van hulle, 'n ou wat nie sekerheid van sy saligheid het nie regtig vrede met God. Weet ons sê baie keer as ons evangelisasie werk doen, dan sal jy vir iemand sê, hoorie, as jy nou doodgaan, waarheen gaan? Né? Dan sal die ou sê, nee, ek weet nou nie, ek weet nou, mense het al regtig gesê ek gaan help. Maar as met ons het gesê ek hoop hemel toe, nê? En dan begin jy bietjie met die ou gesels en praat en as hy sy lewe nou oorgee aan die Here, dan sit skielik as jy hom weer vra, hoorie, as jy nou doodgaan, dan sê hy gaan hemel toe. Wat het gebeur? Hy het sy sonde na die Here toe gevat. Hy het Jesus aanvaar as sy saligmaker en verlosser. Wat gebeur toe? Toe hy skielik vrede met God. Weet jy, ek wil eintlik sê dat 'n mens moet dit vrede en evangelisasie nie. Om vir iemand nie te vra van, as jy nou doodgaan, gaan jy hemel toe help, en natuurlik kan jy dit doen. Maar gaan vra 'n bietjie vir mense, vra vir jouself of het jy regtig vrede in jou hart met God? Want dit sal sê, jy het saligheid of nie saligheid. Ek het vrede. Ek is nie meer bang nie. Ek sit nie met 'n skuldgevoel nie. Ek het vrede met hom. Dis 'n teken van jy is gered. Dit is 'n teken van die gees wat in jou gees iets wakker maak en jou siel tel dit op. En jou gees getuig saam met jou gees 'n teken van God is. En jou sielsdimensie word jy nou bly, want dit is 'n keuse wat jy gemaak het. Jy kan sien hoe werk dit met die siel en die gees. Hierdie goed is so in mekaar gewewe. Dis hoekom dit nie altyd so maklik is om dit te onderskei. Amper soos om die drie-eenheid te verstaan. It's not so easy. Maar dit is 'n ontdekkingstog. Ek dink die rede hoekom, en ek het laasweek gesê, die rede hoekom jy dit nie verstaan, ek dink dit is die Here se doel, dat ons net heeltemal moet verstaan, want as jy dit kan uitsorg, dan weet jy presies wie God is, en dan is God nie meer God. Jy moet jouself eintlik nie kan verstaan nie. Baie mense sê ek moet myself vind. Jy moet nie jouself vind nie, jy moet God vind, man. Dan gaan jy begin agterkom hoe jy jou gemaak het. En dan begin daar so 'n bietjie nuwe vrede in jou hart plaas. Jy weet, as 'n mens hierdie vrede het, jy begin agterkom hoe die Here kom en na jou nuut maak. En jy nie meer vrees het, jy het nie meer skuldgevoel. Dis presies wat Romeine 5 vers 1 sê, dat Jesus het hierdie vrede kom bewerk en God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. 1 Johannes 4 gedeeltes gaan weer daar vir jou op die groepie wees.
1 Johannes 4 praat van God is liefde, vers 8, en dan kom hy daar by vers 18, dan sê hy, die vrede, die liefde verdryf die vrees. So as jy nou weet, die Here is lief vir jou, en jy het hierdie verhouding met hom, en as jy die innerlike herstel, as jy dit weet, gaan jy ook nie meer bang wees. Is dit nie hoe wonderlik die Here met ons almal werk, om ons op 'n punt te bring, waar ons nou ook God kan ken. In Johannes 17 vers 3, bid Jesus dit. Daai kennis, om die Here te ken, die pad te stap. Jy besef, jy is deel van hom. Jy besef sy krag is in jou. Jy besef dat jou kom nuut maak. Ek hoop jy word vanoggend opnuut weer bly oor die feit dat jy gered is. En as jy nie is, as jy nie regtig vrede in jou hart met God het, mag dit so wees dat jy vanoggend in hierdie boodskap ook dit sal beleef en dit sal aanvaar. Ons kan hom nou ken in die eerste plek as nuwe skepings. Jy's 'n nuwe skepping. In 2 Korintiërs 5 vers 17 en 18, 2 Korintiërs 5, daarso vers 17 sê, daarom, iemand wat, nou, die woordjie daarom, as jy na 2 Korintiërs 5 gaan lees, dis ook die gedeelte wat hy sê, ons leef nie net meer, ons leef deur die geloof, nie net om te sien nie, hy begin eintlik eers by die tentwoning, hierdie liggaam wat afgebreek word, en dan woon ons onmiddellik in by God, en dan verduidelik hy dit, en hy verduidelik wat Christus vir ons gedoen het, en dan gee hy ons hierdie sekerheid van ons sien uit daarna in die ewigheid ensovoorts, en dan gaan hy so 'n bietjie aan, en dan vertel hy vir ons wie ons in Christus is, en dan kom hy en sê, daarom, iemand wat aan Christus, wat is, verbind is. Dink nou net wat ons laasweek gesê het, jy's aan hom verbind, jy's deel van hom, hy's die hoof, jy's sy liggaam. Iemand wat aan hom verbind is 'n nuwe skepping. Jy is 'n nuwe skepping, jy is 'n nuwe mens. Kan jy sien die bekleding in belewenis, daai bekleding eintlik met Christus, ons gaan dit nou sien in die tweede plek, maar daai bekleding, daai vasmaak aan hom, maak jou nuut, jy's 'n nuwe mens. Hy sê daar, jy's 'n nuwe skepping. Die ou dinge is verby, kyk, die nuwe is hier. Luister, ek wil vir jou sê, jy moet hoor volgens, die ou dinge is verby. Die ou dinge is verby. Weet ek word nog baie keer herinner, ek wil sommer sê die vyand herinner my baie keer nog aan waar ek in my lewe droog gemaak het, en foute gemaak het. En weet baie keer as ek so daaraan dink, dan dink ek, joe, dit was allemaal sleg, joe. Ek weet die Here het my vergewe. Maar as jy daai skielike, joe, dit was allemaal bad. En dan besef ek, maar dit is verby. Hy sal jou altyd herinner aan jou verlede. Hy sal altyd vir jou probeer wys wat met jou gebeur het, en wie wat aan jou gedoen het, om jou negatief te stem. Maar nou is ek aan Christus verbind, so die verlede, die dinge van die verlede, is verby. En miskien gaan ek dit nou vir jou baie lelik sê, maar kry dit in jou kop nou. Ekskuus vir daai. Maar ek sê verkeerd as ek dit sê. Ja, maar pastoor, as jy weet waar ek vandaan kom. Wil ek jou sê, ek wil nie weet waar jy vandaan kom. Nie omdat ek dit wat jy leer is net van die tafel af probeer vee. Hoor my hart. Ek het baie empatie en simpatie met die lewe. Want die Here moes dit leer om vir myself op te hê. Maar ek wil vir jou sê, as dit verby is dit verby. En ek herinner myself gedurig, dis verby. Die oomblik as ek herinner word aan dit nie. So dis verby. Kyk, dit het nie geword. Johannes sê vers 18. Hy sê hierdie hele nuwe watse ding, werklikheid. Dis 'n werklikheid. God se waarheid is nie net die verskil tussen 'n leuen, iets is 'n leuen en die waarheid nie.
God se waarheid is werklikheid, is realiteit. Hierdie nuwe werklikheid kom van God af. En dan gee vir jou, hy sê, wat ons deur Christus met homself versoen en aan ons die bediening van versoening gegee het. Met ander woorde, ek is vry, dis 'n werklikheid in my lewe, en raai wat wil ek nou doen? Ek wil dit nou met jou deel. Die bediening van versoening. Dis daai 2 toebroodjies. Ek wil vir jou een gee. Ek kan besluit om altyd te eet en sê, gloria, halleluja, ek spreek, ek gaan hemel toe. Hier kom ek. Of ek kan sê, nee, wacht so 'n bietjie. Ek wil dit nie alleen net vir myself hê nie, wil jy nie saam doen nie. Kan ek dit nie vir jou ook? Kom ek help jou? Is dit nie wat ek en jy as kinders van die Here moet doen, om te sê, kom ons doen hierdie goeders nie. Hoor wat sê Efesiërs in die tweede plek, in Efesiërs 6, kom hy en dan praat hy van die wapenrusting. En ek wil vir jou sê, die wapenrusting is niks anders as om jou te beklee met Christus. As jy gaan kyk na die bekledings-gedeeltes in die Bybel, dan sê Romeine 13 vers 14, sê vir ons moet ons beklee met Christus. As ons gedoop word, sê Galasiërs vir ons, 3 vers 27, dit is 'n bekleding met Christus. As ons kyk na Efesiërs 4 vers 23, dan sê ons moet op 'n nuwe geestelike manier dink, en dan sê ons moet die nuwe mens, ons is nou gekleed met die nuwe mens, ons kleed ons met die nuwe mens, hierdie mens wat na God se beeld geskaap is, né? Jy sien daai hele bekleding. En dan sê hy daar, beklee jouself met allerlei geregtigheid. Wag, miskien moet ek dit vir jou lees. Kom ek lees dit vir jou. Dat ek nie net vir jou klomp goed sê nie. So. Efesiërs. Lees saam met my Efesiërs. Ek en my vrou het net nou die dag gesels daaroor. Ons moet mense weer eintlik bemoedig om in 'n Bybelskerk te bring. Om so 'n bietjie, as hy lees, saam te lees. Dis nice op jou foon. Ek doen dit op my foon, maar ek doen die Bybelstudie op my foon. Hoor wat sê Efesiërs 4 vers 23. Hy sê die volgende: julle moet op 'n nuwe geestelike manier leer dink. Hy sê ja, trek die nuwe mens. En as jy net vorentoe lees daar in vers 17 18 rond, dan sê hy dit is die lewe wat God gee, né? Met ander woorde, dit kom van die Here af. Ja, trek die nuwe mens se skoonklere aan, die mens wat hoor mooi, God se beeld geskape is. Iemand wat werklik reg lewe voor God en werklik aan hom toegewy is. So jy beklee jou met hierdie nuwe mens, né? En dan as ons gaan kyk na Efesiërs 6, dan sê hy ten slotte, hy sê jy kan maar Efesiërs gaan lees. Hy sê okay, alles is nou gesê en nou sê ek vir julle doen dit. En ons weet waaroor gaan Efesiërs. Die feit dat ons in Jesus is, hy is in ons, die feit dat hy die hoof van oor alles is en ek en jy sy tempel, ons is sy liggaam, dan sê hy sê ten slotte, dan het hy nou klaar gepraat met huwelike en verhoudings en allerlei goed, dan sê hy ten slotte, vind krag in julle wat ook al. Verbondenheid. Vind julle krag in julle verbondenheid aan die Here. Hoor, jy's gekoppel aan hom, jy's verbonde, jy's verbind aan hom, jy's gekonnekt met hom. Vind jou krag in dit. Die feit dat jy aan hom behoort, moet jou opgewonde maak in jou gees. Die feit dat jy weet dat jy weet. Die ou dinge is verby, behoort jou opgewonde te maak. Dit behoort jou op so 'n punt te bring, dat jy nie sal kan wag om by daai deur uit te loop, om dit vir iemand te gaan sê, of vir iemand te stuur. Hy sê, julle krag in die Here. Hy sê, verbondenheid in die Here. Ja, in die krag van sy sterkte. In die krag van sy sterkte. In die krag van sy sterkte. Dis sy koningsheerskappy. En ek en jy is gekoppel aan dit. Dit is goed soos hierdie, wat my opgewonde maak. As jy gaan kyk na vers 11, om staande te bly,
teen die lustigheid van die duiwel, moet julle God se gevegstoerusting aantrek. Nou goed, ons ken God se gevegstoerusting, né? Ons lende is omgord met, wat is goed? Waarheid. Ons het die borsharnas van geregtigheid aan. Ons het die skoene aan ons voete wat die bereidwilligheid vir die evangelie van vrede is. Die skild van geloof wat die brandpyle van die bose uitblus. Die helm van verlossing op ons hoofde en die swaard van die Gees wat die God se woord is. Hoor mooi, wat is hierdie woord? Dis 'n tweesnydende swaard, hoor mooi, wat verkeer ou vertaling tussen murg en been, tussen siel en gees, en dit is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart, met ander woorde die innerlike menswees. Sien jy wat kan die woord doen vir jou? As jy besef jy's gekoppel aan die Here. Jy's gekoppel, jy's verkleed met Christus. En nou moet ons dit nie, weet jy wat, dis nie rocket science nie man. Kom ek sê vir jou hoe werk die wapenrusting. Ja, miskien moet ek dit doen of moet ek dit nie doen nie? Sê, moet ek dit doen? Kan ek dit doen? Ja, okay. Wie van u wat hier sit, trek elke liewe dag van jou lewe die wapenrusting aan, voordat jy by die huis weggaan? Wie van julle doen dit? 1, 2, 3, 4, 5. Okay? So die res van julle gaan geestelik kaal die wêreld in, elke dag. Vir wat staan dit in die Bybel? O nee, maar ek is hierdie kragtige. Maar jy is kaal, boetie. Daar's 'n rede hoekom, en dit is nie 'n kwessie van, weet jy wat, ja, jy het nou swak geloof, of jy het nie nodig om, jy weet, jy doen dit een keer once in a while. Weet jy wat doen die wapenrusting as jy dit elke dag oor jou bevestig? Weet jy wat doen dit vir jou? Kom ek sê vir jou wat doen dit vir jou? Kry jou kop reg. Dis wat dit doen. Dit kry jou reg vir die dag. Want dink nou net as jy elke dag voordat jy by jou deur uitgaan, besef ek, my lendenis omgord met die waarheid. Nee, jy hoef dit nou nie in die aand uit te trek en goed, dis mos nou nie hoe dit werk nie. Dis 'n bevestiging. Ek doen dit elke dag. Here, ek bevestig, dankie dat ek sê dit so ek bid. Dankie dat ons lendene omgord is met die waarheid. Dankie dat ons die borsharnas van geregtigheid het. Dankie dat ons die skild van geloof het vir die brandpyle van die bose uitwis. Dankie vir die helm van verlossing op ons hoofde. Die skoene aan ons voete wat die bereidwilligheid vir die evangelie van vrede is. Die skild van geloof, die swaard van die Gees wat die woord is. Dankie vir dit. Dit is dit net asof dit daai koppeling, daai een met die Here, net so bietjie kom sterker bevestig in my gees. Ek kry my kop reg vir die dag. Nou kom ek wys jou hoe maklik werk dit. Ja, maar wat beteken dit nou pastoor? Kom ons sê vir jou hoe werk dit. Nou gaan jy deur die dag en kom ons sê jy kry denke byvoorbeeld van jy is nie goed genoeg nie of jy voel sommer, jy weet jy voel sommer bietjie jy voel sommer bietjie down en onthou waar gebeur het in jou kop? Wat het ek op my kop verlossing? En dan sê ek, nee, wag so bietjie. Ek is verlos. Ek is vry. Jy sien, dis 'n praktiese ding. I'm not going to move there. Ek gaan nie daai denke voer nie, want ek is kind van God, ek is verlos deur die bloed van die lam. En as ek dit begin sê vir myself en dink vir myself, dan sit asof ek swaard gebruik. Nou kom ek in 'n situasie waar ek bietjie twyfel. Nee, wag so bietjie. Ek het die skild van geloof wat die brandpyle van die bose uitblus. Ek gaan nie hierdie goed entertain in my gedagtes nie. Ek het die skild van geloof, ek vertrou die Here. En jy sien wat gebeur? Nou kom ek op 'n plek waar ek dalk wonder oor my verhouding met die Here. Jy weet, partykeer wanneer ons sien ek het die borsharnas van geregtigheid. Dat die borsharnas het jou belangrikste liggaamsfunksies beskerm. Daai innerlike wete dat jy geregverdig is, dat jou saak reg is met God, maak jou innerlik sterk. Daar's al gedagtes kom wat byvoorbeeld dit aanvak. Jy sê nee, wag so 'n bietjie. Ek is geregverdig deur Jesus Christus. Ek is vry behoort aan die Here.
En sien hoe werk hierdie goed? Eenvoudig, né? Ek dink net as jy by die wete, as jy by plekke kom, en jy weet die skoen aan jou voete is bereidwilligheid vir die evangelie van vrede, is daar nie iemand met wie ek die vrede kan deel nie. Dis 'n praktiese, dit is nie rocket science nie. En ek dink baie keer trek mense nie die wapenrusting aan nie, omdat hulle hierdie praktiese, eenvoudige goed baie keer miskyk. Hy oomblik as die negatiewe goed na jou toe kom, dan kan jy sê nee, ek het die waarheid, die realiteit van God se woord. Die oomblik as jy leuen by die deur instap sê ek gaan weg, ek glo die Here. Ek staan vir die waarheid, nie vir die leuen nie. Dit is hoekom ek sê bekleding belewe. Dit is belewings. Dit is iets wat jy belewe. As jy hierdie goed begin doen, weet jy wat, nee, dan kom jy agter. Jy kan staande bly teen die listige aanslag van die duiwel. En dan moet ons ook nie die latere verse vergeet, wat praat daar dat ons terwyl ons in die gees bid, of in die gees wandel. Want weet jy wat, as jy hierdie goed begin agterkom, kom jy agter, of dit prakties met dit werk, kom jy agter hoe die gees met jou werk, in klein goedjies en in die groot. So as jy, ek hoop ek het jou nou vandag finaal en vir die laaste keer genoeg beïnvloed om die wapenrusting elke liewe dag van jou lewe, in jou oggendgebed as jy met die Here praat, maak dit deel van jou daglikse gebed. Jy sal agterkom, jy kan staande bly teen die listige aanslag van die vyand. Want daar's baie aanslae vandag, ons weet dit. So ons trek Jesus as 'n ware aan en leef in eenvoud en nederigheid voort. Dis eintlik wat ek vir jou probeer sê net. Soos elke element daarvan in sy krag en sterkte. Dink net as jy in die oggend by die huis uitstap en sê ek stap vandag hier uit en ek stap in die krag en sterkte van die Here. Weet jy wat doen dit vir jou? Dit verander jou denke. Jy begin op 'n nuwe geestelike manier dink. Jy kom agter jy's hierdie nuwe mens. Die ou goed is verby. Jou verlede is gone. Daar is nou net oorwinning. En as die pop op die fan stryk verder later in die dag, wat heel waarskynlik ook kan gebeur, staan jy net weer terug op dit. Nee, wag so 'n bietjie. Ek staan nie vir hierdie nonsens wat nou gebeur. Julle weet wat beteken nonsens. In sy basis is dit nonsens. Dit maak nie eintlik sin nie. Dit maak jou so bang. Vrees is mos daai false reality appearing real. Dis wat fear beteken, false reality appearing real. Ek moet nie te besig raak. Sê vanoggend vir my vrou, iemand sê vir my in die week, iemand het my gesê, ek het iets gelees of iets nêrens. Ek lees baie goed en die persoon sê die woordjie busy. Almal is mos altyd besig. Maar ek het nog klas gesien, ons is besig was. Besig. Almal is besig. Weet jy waarvoor staan besig? Being under Satan's yoke. Dis wat die woordjie busy beteken. Moenie te besig wees nie. Maak tyd, koop die tyd uit, jy kan. Spandeer 'n bietjie meer tyd met die Here. Ek wil vir jou sê en ek sal beklaar. Aan die einde van die dag is dit nie iets wat jy moet overthink nie, gaan doen dit net. Begin eenvoudig leef en glo soos 'n kind, jy's 'n kind van die Here. Maar hier's die verskil. 'n Kind van die Here, maar in 'n diep vertroue uit jou hart uit, wat jou innerlike menswees is, wat jou siel en gees is, en hieruit kan jy liefde gaan uitleef. Jy kan liefde gaan uitleef. Kom ons praat gou oor die vrug van die gees. Liefde, vrede, vreugde, vriendelikheid, goedheid, getroue, geduld, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis tot goed daai wat die gees in ons werk. Maar weet jy wat, die Here gaan nie 'n engel stuur
om jou te kielie met 'n veertjie, dat jy moet lag. Jy smile self. Partykeer is dit net soos met die wapenrusting. Besluit net 'n bietjie te glimlag. Weet, Here gee my meer geduld, dan stuur die Here 'n paar goed op jou pad om jou geduld te leer. Dan sê, Here help my, ek kan dit nie handle. Jy weet, dis partykeer net 'n eenvoudige, jy weet in watter situasies jy kom waar jy baie keer nie geduldig is nie. Of jy jouself te sê, weet jy wat, ek is kind van die Here, ek is gekoppel aan hom. Die Here help my, ek gaan vandag geduldig wees. Eerder vriendelik wees. Jy sien, dit is nie, en baie keer dink ons hierdie is, jy moet dit is 'n gedragsverandering. Mense se gedrag moet verander. Dit is net 'n denke verandering. Die gedrag sal kom. Maar die oomblik as dit 'n denke verandering is dit in jou siels, emosionele, jou innerlike mens wees. En die oomblik as jy daai keuse maak, gebeur hierdie goed baie keer van self. Ons kan baie diep ingaan in hierdie goed en ek wil nou nie vanoggend dit gaan doen nie. As jy die groot en hoë wonderbaarlike dinge wil beleef in die lewe, vuil geestelike goed, moet jy diep gewortel wees in wie God is, die drie eenheid, né? En wat hy doen, wie hy is en wat hy doen en hoe jy en ek in dit inpas. En soms is dit baie keer daai klein goedjies. Daai klein goedjies wat jy sê, daai klein goedjies wat jy doen, wat die groot verskil maak. Jy weet, baie keer dink ek, ons probleem is, ons wil te familiêr met die Here raak, en ons wil met hom intiem verkeer in die sin van, jy weet, daai koneksie, soek regtig daai diep koneksie, daar's nie fout, en as jy praat van familiêr, die Here, hy is jou pa, jy is sy kind, dit is die waarheid, nee, en dit is goed wat realiteite is. Maar mag ons nooit vergeet nie, dat hy nog steeds God is. En dat jy hierdie God van die heelal met absolute respek kan leef, kan beleef en kan uitleef. Ek en jy kan in liefde eenvoudig gaan leef, wandel in die Gees, die vrug openbaar. Jy weet, aan die einde van die dag, om soveel moontlik mense te kan beïnvloed met sy liefde, omdat dit uit jou hart uitkom. Ek sê baie keer, 'n boom eet nie sy eie vrugte. Het jy al 'n perskeboom gesien wat sy eie perske eet? Het jy al 'n mielieplant gesien wat sy eie mielies eet? Ander mense eet. Die vrug van die Gees, ander mense om my. As ek die vrug van die Gees het, my vrou geniet my vrug. My kinders, die mense om my. Ja, ek kan seker vriendelik wees met myself. Okay. Hoort seker te wees. Maar my vriendelikheid is juist as ek dit vir iemand gee, as ek geduldig is met iemand, as ek sagmoedig is. En hoe gebeur dit? Dit is deel van God, aan hom gekoppel, aan hom vasgemaak, na liggaam, siel en gees, is gekoppel aan Vader, Seun en Gees, en hierdie innerlike mens wees van my, word deur die Gees vernuwe, en nou kan ek gaan, en ek kan gaan gee. Ek kan gaan gee. Oomblik as ek begin gee, dan kan ek ook ontvang. Mag dit vir jou so wees, mag jy, dit wat ek vanoggend vir jou gesê het, die hele kwessie van, die bekleding met Christus. En dis nie net iets wat ergens staan, dit word deel van 'n belewenis. Ek daag jou uit om hierdie week te gaan goed wees. Jy weet, dit het weer die Mandela ding gedoen.
En ek praat nie politiek en sulke goed nie, die wat dit doen, dit is. Maar as kinders van die Here, behoort ons dit elke dag te doen. Wat is daar wat jy wil gaan weggee? Nie net geld nie, nie kos nie, maar ietsie van jouself. Wat is daar? Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons kan weet ons is bekleed met Christus. Dankie dat ons bekleed is met u liefderyke genade, u goedheid en u guns. En ek bid vanoggend vir my boeties en sissies hier saam met my, Here, en ek wil vra dat u ons sal help. Here, soos wat die disippels ook gevra het, in Lukas 17 vers 5, Here, gee ons meer geloof. Wil ek vanoggend vra, Here, help ons om u nog meer te vertrou met dit wat ons vanoggend gehoor het. Dat ons nie meer sal vertrou vir dit. En dankie, Here, dat u ons help deur die werking van die Gees, dat ons elke dag sal meer en meer besef hoe ons aan u vasgemaak is, aan u gekoppel is. Dankie vir die kragwerking van die Gees in ons lewens. In die naam bo elke naam, die naam van Jesus Christus. Dankie Vader dat ons u so kan ken en kan beleef. Dat ons u godheid kan gaan uitleef daarbuiten. En lewens kan verander. Ons wil nie al die broodjies eet nie, Here. Ons wil dit ook gaan uitdeel. Dankie vir u goedheid. Waarvan ons ook gesing het vanoggend. In die kosbare naam, Here. Kom ons praat nog so 'n bietjie met die Here oor dit. Ek wil vra, moenie nou rondkyk nie. Maar kom ons praat met die Here. Miskien het die Here vir jou ietsie gewys, dalk oopgemaak vanoggend. Sê vir hom dankie. Kom ons praat met hom oor dit.